Goeiemore broers en susters. Ons deel graag vir ooggend die volgende afkondigings met u. By die gewone eredienste sou die collectors vandag gegaan het vir ooggend vir die diens van barmhartigheid en vir die teologiese studentekas en vernaamd vir die diens van barmhartigheid en die kerkkas. Ons vra dat u hierdie collectors asseblief elektronies sal oorbetaal of sal terughou orarat ons weer in die erediens saam kan kom. Ons vra ook weer u ondersteuning vir die kerkblad in hierdie baie moeilike tyd. Lidmate wat graag wil inteken kan met my of met broeder Piet Artsma skakel. Die voortbestaan van ons blad is afhanklik van soveel intekenare as moontlik. Die intekengelde is R323 per jaar vir die harde kopie en 135 rand vir die elektroniese kopie, dit is dan 11 uitgawers. Wat Bybelstudie betref, gaan die virtuele Bybelstudie op donderdag aande om 06:30 voort. U kan net met professor Paul Kreer of suster Frida Tron skakel in die verband. Onder lief en leed meld ons die volgende: Die begrafnis van broeder Okkie Buys het die afgelope Dinsdag plaasgevind. Ons dra syster Johanna en al haar dierbares steeds op aan die liefdevolle sorg en troos van ons hemelse Vader. Die begrafnis van die seun van syster Janie Snyman het Vrydag plaasgevind. Ons bid haar en haar dierbares ook op nuut al die troos en al die krag en genade van ons hemelse Vader toe. Die kleefvervangingsoperasie wat Suster Genet Fourie ondergaan het, het goed afgeloop. Ons dank die Here daarvoor en wens haar sterkte toe vir die herstelproses. Susters Wimie Du Plessis en Sylvia Martins, sy broer Willem en sy vrou en hulle seun Jaco het positief getoets vir COVID-19. Ons bede is dat ons Hemelse Vader die behandeling sal seën en beter skaps sal gee. Proderwelm die klerk se kinders en kleinkinders wat hier in Potchefstroom woon, is ook positief getoets vir die virus. Ons dink ook aan hulle en aan hom in ons gebede dat die Here spoedig beterskap sal gee. Die swaar van my en Susan, oor wie ons verlede Sondag 'n afkondiging gemaak het, is die afgelope Vrydagoggend in Kaapstad in die hospitaal oorlede aan COVID-19. Ons betuig ons innige meegevoel aan sy vrou Ria en sy kinders en ander dierbares. Mag die Here deur sy woord en gees hulle baie ryklik vertroos. Ons doen ook voorbinding vir ander lidmate van wie daar dierbare siek mag wees aan die virus. Hou ons asseblief op hoogte sodat ons met mekaar kan meeleef. Ons vra ook dat u Enige besondere gevalle van siekte en ander omstandighede asseblief onder my en Dominee Johannes se aandag sal bring en ook u wyksouderlinge. Wat verjaarsdae hierdie week betref, wens ons graag die volgende lidmate baie hartlik geluk. Mara, die 26ste Julie verjaar Annelike Markgraaf op 27 Julie Hannes Lombard en Tieu van der Merwe op 29 Julie Jan DeVos op 30 Julie Mitsie Harman en op 31 Julie Nelly van der Spoel aan u elkeen met u dierbares ons hartlike gelukwensing en die beder dat u 'n baie geseënde nuwe lewensjaar uit die hand van die Here mag ontvang baie dankie O God, op in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en getrou bly tot in ewigheid. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade en vrede van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste wat voor sy troon is en van Jesus Christus die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde Ons deel weer. Amen. Kom ons loof die Here vanoggend met Psalm 33. Ons sing daarvan die eerste en die tweede verse. Sing vrolik, hef die stem na bowe, regverdiges verhef die Heer. Dit pas opregtigs God te lowe en uit te jubel tot sy eer. Laat die Psalm gesange Stem van sterk verlange om die Heer te dank by die smelt en skone harp en sitertone. Liefde en lof verklank vers 1 en 2 van Psalm 33 en daarna belei ons saam ons geloof. Muziek doen saam die kerk van alle lande en alle tye belydenis van ons geloof in die enige ware God en U spreek met my in U harte soos volg Ek glo in God die Vader die almagtige die skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus sy enige gebore seun ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees Gebore uit die Maagd Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die angste van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergifnis van sondes, aan die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons gaan nou luister na die afkondiging van die wet van die Here. En dan antwoord ons daarop met Psalm 119. Ons sing daarvan die 2de vers. Dass U wil dat ons U woorde in getrouheid sal betrag. Kon ek maar. Ek sou dit van harte. Heer, verleen U my die krag. Ag, was tog my voet maar vaster. Dat ek van die spoor nie dwaal en ewet my voorgeteken en geen skande oor my haal Psalm 119 die 2de vers as antwoord op die wet van die Here en daarna bid ons saam. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe. Selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here, jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae hemel en alles daarin gemaak die aarde en alles daarop die see en alles daarin op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustig geheilig eer jou vader en jou moeder dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou god vir jou gee jy mag nie moord pleeg nie Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ose Vader wat in die hemel is ons aanbid u in hierdie oggend as die enige ware God verheerwe in u majesteit die ewige en die almagtige en ons dank en loof u dat u nog gerusdig in ons lewens beskik dat ons Al is dit onder moeilike omstandighede en nie bymekaar in die erediens nie tog ons geloof in U mag bely in U naam saam mag aanroep na U wet mag luister en na die lewende verkondiging van U woord U mag loof en prys in ons psalmsgesang so is daar niks in hierdie wêreld wat ons kan verhinder om ons geloof in U openlik te bely en U naam groot te maak en te verheerlik nie ons loof en ons dank U dat ons in 'n wêreld wat steeds dieper wegsak in die duisternis van die sonde U mag aanbid in die naam van die blink môre ster wat die ewige dag ingelei het Jesus Christus ons Here en ons verlosser ons aanbid u as die God wat leef en wat regeer wat die ganse skepping in in die holte van u hand hou sodat daar niks maar niks by toeval gebeur nie. En ons dank U vir Jesus Christus ons Here wat aan U regterhand sit. Deur wie U alle dinge regeer. Ons dank U dat ons die heerlike uitsig mag hê tot op die dag wanneer hy weer sal kom op die wolke van die hemel en ons bring aan u die lof en die dank dat u ons ook as nuttige instrumente gebruik in die koms van u koninkryk en dat ons ook ons stamelende gebed tot u mag ophef dat die wederkoms van Christus tog gou sal sal plaasvind ons Bid vir u gemeente, vir u kinders in ons land en oor die hele wêreld. Ons bid vir 'n wêreld in nood, 'n wêreld wat vasgevang is in die virus wat voortwoed. Ons bid dat u en u Almagh op u tyd daaraan 'n einde sal bring. En dat u besinning sal bring 'n nuwe wêreld en eerbied en ontsag vir u almag en u majesteit seën ons as u gemeente wees met elkeen van u kinders met hulle wat treur hulle wat siek is en wat herstel na operasies hulle wat dierbares het wat siek is aan die virus wil u aan elkeen van u kinders dink en aan ons die blydskap en die volharding van die geloof gee ook in die strydperk van die lewe ons verootmoedig ons voor u aangesig ons bely voor u ons sonde skuld en ons ongeregtigheid en ons pleit om vergifnis en om genade in die naam van Jesus Christus ons Here en verlosser. Amen. Ons sing nou saam van Psalm 123. Daarvan sing ons vers 1 en 2. Ek hef tot U wat in die hemel sit my oë op en bid. Net sou is die knêg sy oog nie weg wil weer nie of aftrek van sy heer nie. En so is die diensmag smekend van haar vrou nie die oë af kan hou nie. So staar ons op die heer totdat van hom op laas erbarming kom. Ook vers 2 van Psalm 123 en daarna luister ons na die woord van die Here. volgens saam by die laaste boek in die Bybel en ook die laaste hoofstuk Openbaring hoofstuk 22 en hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe helder soos kristal wat uitstroom uit die troon van God en van die lam in die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee en die blare van die boom is tot genesing van die nasies en daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie en die troon van God en van die Lam sal daar in wees en sy diensknegte sal hom dien en hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofde wees en nag sal daar nie wees nie en hulle het geen lamp of sonlig nodig nie omdat die Here God hulle verlig en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid en hy het vir my gesê hierdie woorde is betroubaar en waaragtig en die Here die God van die heilige profete 'n twee engel gestuur om sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En dit is ek, Johannes, wat dit gesien en gehoor het. En toe ek dit gehoor en gesien het, het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die engel wat my hierdie dinge getoon het toe sê hy vir my moenie want ek is 'n mede-dienskneg van jou en van jou broeders die profete en van hulle wat die woorde van hierdie boek bewaar aanbid god en hy het vir my gesê moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie want die tyd is naby die onreg doen laat hom nog meer onreg doen en wie vuil is laat hom nog vuiler word en laat die regverdige nog regverdiger word en laat die heilige nog heiliger word en kyk ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld so sy werk sal wees ek is die alfa en die omega die begin en die einde die eerste en die laaste salig is die wat sy gebooie doen sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad maar buite is die honde en die towenaars en die horeerders en die moordenaars en die afgode dienaars en elkeen wat leuns liefhet en doen ek jesus het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig ek is die wortel en die geslag van david die blink morester en die gees en die bruid sê kom en laat hom wat hoor sê Kom en laat hom wat dors het kom en laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor as iemand by hierdie dinge byvoeg dan sal God oor hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is en as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie professie wegneem dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is hy wat dit getuig sê ja ek kom gou amen ja kom Here Jesus die genade aan ons Here Jesus Christus. Sy met julle almal. Amen. Ons neem as fokusvers die woorde in vers 17. En die gees en die bruid sê kom. Met die wederkoms van Christus, broers en susters, eindig die geskiedenis van hierdie wêreld. Dan breek die dag van die Here aan waarvan ons so baie in die Bybel lees. Dan kom alles tot stilstand. Dan lui daar geen wekker meer nie. Dan vertrek daar geen vliegtye nie. Dan word geen bestellings geplaas en geen pakkies afgelewer nie. Dan word geen begroting meer opgestel nie. Dan is dit grafstil op die aandelebeurs. Dan lui daar nêrens 'n skoolklok nie dan maak geen besigheid sy deure meer oop nie dan is daar nie meer een troue nie dan is die laaste baba gebore en die laaste persoon na die graf gedra hierdie dag kan enige oomblik plaasvind daarom moet ons vra wat beheer ons lewe ons begroting ons vakansieplanne vir die einde van die jaar ons besigheid die tendense op die aandelebeurs die Britse en Ierse leeu se toer die Olimpiese spele ons moet eintlik vra hoe beheer hierdie dinge ons lewe want die wederkoms van Christus is die enigste en beslissende gebeurtenis in God se raadsplan wat nog moet plaasvind. Ons leef in die laaste dae. Hoe leef ons? Ons is nie wêreldontvlugters nie. Maar ons leef met ons oog en ons harte in die hemel. In die wêreld is dit die laaste ding waarmee rekening gehou word dat dit alles skielik vandag môre net verby kan wees vir die kerk van Christus behoorde die enigste en die belangrikste te wees die oomblik van onbeskryflike heerlikheid en finale verlossing want dan word die gemeenskap met God in Christus 'n volkomme werklikheid. Dan is ons vir altyd by die Here. Dan is die sonde en ons stryd daarteenoor finaal vernietig. Met Christus se wederkoms daal die nuwe hemel op die nuwe aarde neer. Dit is die oomblik van die vervulling van alle gebede en profesieë in die skrif. Daar is dan ook nie 'n onderwerp wat in die Bybel met meer naderdruk beklemtoon word as die wederkoms nie. daarmee eindig ook die boek Openbaring. Ons het dit saam gelees in die laaste verse van die Bybel nadat aan Johannes die dinge geopenbaar is wat gou moet gebeur, hoor ons tot drie maal die versekering uit die mond van Christus Ek kom gou. En tot tweemaal hoor ons die gebed vanuit die kerk dat dit tog moet gebeur. In die vroeë kerk het hierdie versigtiging die, die lewe van die gelowiges en die gemeentes beheers. In die gemeente van Tesalonika byvoorbeeld weet ons het die mense die wederkoms enige oomblik verwag. Hoeveel te meer moet dit dan nie met ons so wees nie meer as 2000 jaar later die verlange na die wederkoms behoort ons normale lewenshouding te wees by al die dinge van elke dag waarmee ons ons moet besig hou en ons roeping moet vervul elke dag behoort ons die bede van ons teks te bid meer nog Ons lewe moet 'n gebed wees wat die een enkele woord uitspel kom want ons is die bruid van Christus. Dit is nie sonder rede dat die kerk met hierdie beeld geteken word nie. In die Palestynse wêreld was die band tussen die voornemende bruid en haar bruidegom net so heg As die huweliksband self reeds in hierdie stadium was die vrou die eiendom van haar man. Al wat nog ontbreek het, was die vreugde van die saamleef in die volle huwelik. En so is ook die verhouding tussen Christus en sy kerk op aarde. Ons behoort aan hom en die band is onverbreeklik. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Selfs nie die dood nie. Maar ons mis nog die tyd wanneer ons vir altyd en volkome by die Here sal wees, soos 'n bruid nie kan wag vir haar huweliksdag nie. En nou is die wonderlike dat die kerk nie alleen staan in die gebed nie. Christus hoor die gees en die bruid sê Kom. Die Heilige Gees bid saam met die kerk. Daarvoor het hy gekom. Hy stuur die hele geskiedenis na die einde. Hy bring alles tot vervulling. Hy pas die verlossingswerk van Christus in ons lewens toe. Hy lê die bruidsvreugde in ons harte en hy bid saam met ons wie of wat sal dan ooit die verhoring kan verhinder as die gees nie in die midde van die kerk gewoon en gewerk het nie sou alle lewe en besieling ontbreek het dan sou die kerklike lewe verstar en vervlak het sou die kerk opgegaan het in die wêreld maar nou word ons Deur die gees gelei. Hy rig ons lewe op die einde. Ons oë op die toekoms. En niks kan dit ooit verhinder nie. Die oorwinning is seker en finaal. Dit is een bruilof wat nooit uitgestel of afgestel kan word nie. So anders is dit met die Satan wat in die wêreld van 2021 So onvermoeid aan die werk is ons lees in Openbaring 12 dat sy optrede gekenmerk word deur groot woede omdat hy weet dat hy min tyd het. Vir die Satan is die tyd tot by die wederkoms te kort want dan word hy finaal vernietig. Maar vir die bruid van Christus is die tyd te lank. Ons kan nie wag dat dit gebeur nie. Die gees en die bruid hunker na die einde. En dan spreek dit eintlik van self, maar ons moet dit tog vir mekaar sê. 'n Kerk en 'n gelowige wat met hierdie gebed leef, is gereed. Christus kan maar kom enige oomblik. Ag, as dit maar wou gebeur. Ons is voorbereid. Ons sien uit daarna. Hy sal ons nie honkant vang nie. Want dit is alwaarvoor ons lewe. Is dit so met u, broër en suster? Hoe dikwels bid u hierdie gebed? As ons dit nie bid nie, hoe sal ons dit leef? As ons dit nie bid nie, dan is dit mos buite ons belangstellingsveld. En nou is dit waar? Die uur van Christus se wederkoms is van ewigheid af bepaal. Hy kom op God se tyd. As die uurglas leeg geloop het, as die laaste uitverkorene ingebring is, daarop wag ons. Ons wag nie op Christus nie. Hy is gereed. Hy kan enige oomblik kom. Maar Ons wag op die toevergadering van die uitverkorenes en hierin wil hy die gebed van die kerk gebruik. Dit is 'n sendinggebed. Ons sien dit in die tweede deel van ons fokusvers en laat hom wat hoor sê kom almal wat behoort tot die volk van God maar nog nie tot die geloof gekom het nie. Hulle wat die gebed van die Gees en die bruid hoor, wat sien hoe leef die gelowiges vir die groot huweliksdag. Hoe word hulle lewens beheers deur Christus, die bruidegom? Hulle wie se harte deur die Gees voorberei is om die evangelie in die geloof te omhels. Hulle reageer met dieselfde verlang na die wederkoms. En sou bly die roep van die gees en die bruid nie onopgemerk nie. 'n Kerk wat voluit leef na die wederkoms is vanselfsprekend ook 'n sendende kerk. Ons sendingywer verraai ons gesindheid ten opsigte van die wederkoms. Hoe sien die wêreld ons? sien hulle die toekomsverwagting en ons oë glinster sien hulle ons biddende lewenshouding straal die geloefskrag uit ons dade dan word dit 'n magtige koor wat weier en weier galm en onophoudelik aangolf voor die troon van God die roepstem van die gees en die bruid ja kom Here Jesus. Amen. Kom ons dank saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons het nie woorde om aan U die lof en die dank toe te bring nie dat ons in 'n donker en uitsiglose wêreld soveel uitsig en soveel blye verwagting mag hê. En so met hoop en met troos mag lewe aan u Vader hand die ewige heerlikheid tegemoet ons bid dat u elke dag deur u gees so in ons sal woon en werk en ons sal lei dat ons bidtend sal lewe met die een gebed wat nooit ontbreek nie kom Here Jesus kom gou amen ons sing nou saam van Psalm 130 ons sing daarvan die 3de en die 4de verse soos een wat op die mure as wagter uitgestel Geduldig deur die ure met sy gedagte tel so wag my siel en sterker geduldig op die Here tot hy die lig bewerker die nag in daagraad keer vers 3 en 4 van Psalm 130 en dan bid ons om die seën van die Here nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal wees. Amen.